Het jy geweet dat daar geen ateïs geoloog in die wêreld omtrent is wat nie glo dat Jesus 'n historiese figuur hier op planeet Aarde was nie? Ja, selfs die mense wat glad nie in God glo nie, erken dat daar ergens in die geskiedenis iemand soos Jesus die Christus, die seun van God dan nou op aarde geleef het. Het jy verder geweet dat daar nêrens in die wêreld al 'n plek gevind is waar mense met oortuiging kan sê dat hier lê Jesus se beendere nie? Wat beteken dat dit dalk moontlik is dat hierdie Jesus tog opgevaar het na die hemel toe? My vraag aan jou is, hoekom glo jy nie? Hoekom glo jy nie met oortuiging dan nou in hierdie Jesus nie? Kan dit wees dat die redes wat jy in jou kop opmaak dalk nie so waterdig is soos wat jy geglo het nie, of tweedens dat dit moontlik is dat die duiwel jou juis van hierdie wonderbaarlike waarheid wil weghou vir 'n baie goeie rede, sodat jy nie die lewe in oorvloed kan beleef nie? Ek weet nie, dis 'n vraag wat vir jouself moet beantwoord. Lukas 2 dink ek kan jou wel help om te weet dat hierdie Jesus gebore is op planeet Aarde.